Vader, onze Vader, U wat in die hemel is, U wat groot is van raad, en so machtig in U weldade. Ons betree nou die terrein van die woord, en wanneer ons daarby kom, Vader, dan bevind ons ons beklinswaardig en eenvoudig voor U aangesig, omdat ons te doen kry met die woord wat die onfeilbare waarheid is. Ons wil weer eens vir U soek om U eie woord te seën, om my broer en my suster te seën na die kosbare rykdom van die genade. Trek my diep onder die kosbare bloed in die naam van Jesus. Sny af alles wat skadelik is in die naam van Jesus, en ek dank U daarvoor. Halleluja, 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 halleluja. Baie, baie, baie dankie, baie dankie Jesus, word verheerlik in ons midden. Dankie daarvoor. Geliefdes, vriendelik is U gegroet waar by U sitplekke kan inneem. Deedat ek my bishop groet vriendelik in die naam van die Here. Ons pastore, ons leraars, ons leiers, al die bloedgewasdes in die beminde naam van ons verlosser en saligmaker, ek voel goed. Ek voel lekker dierbaar is. Die Here is hier vanaand om ons weer eens te kom sien. Is dit nie waar nie? Is dit nie waar nie? Ek weet nie hoe voel U nie, maar ek voel lekker. Ek voel lekker, ek voel lekker. Halleluja. Nou, my geseende evangelis het hier iets wonderlik genoem. Die oomblik toe die drie manne in die vuuroond gegooi word, toe stuur God die afvaardiging om die hitte te verkoel. Een speciale afvaardiging om die Sedrog, Mesach en Abednego te kan beskerm. Toe Daniel afgegooi word in die leeukuil, toe stuur God een afvaardiging. Om my man te beskerm. Weet jy, hier is ook vanavond een afvaardiging in hierdie diens. Sê vir die engel daar by leesstoel, hy is praktisch as hy leeg, maar daar sit nou een engel. Sê vir die engel daar so, hy is welkom in hierdie bediening. Halleluja! Hier is een speciaal in. Sê vir die engel, hy is welkom. Jy kan hierdie kerk stop maar so bietjie. Dan sê jy vir die engele van God, hulle is welkom. Hulle is welkom. Ho, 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 ho. Halleluja. Halleluja. Nou die dienst van vanavond gaan om die jong mense. Die boodskap wat ons afgebaken en gevraad het, gaan oor die jong mense. Maar ons as ouwes kan ook maar vanavond so'n bietjie jong voel. Jy kan ook vanavond maar vir jou ook een bietjie jong hou. Want het gaan om die jong mense. Want lied 141 sê, in die hemel sal allemaal toch maar jong wees. Halleluja. Halleluja. So dat is so'n bietjie lekker om so te dink aan jou dooie daar. Dat is so lekker om so'n bietjie jong te voel. En ek wil die jong mense nooi, wil jy nie bietjie nader sit nie. Laat ons direct met jy kan praat. Wil jy nie bietjie nader kom nie. Ons het een boodskap oor afvaardiging,
Maar terwyl ek nou so opmetings doen, dan sien ek, ons tyd is 'n bietjie beperk. Ons kan, ons sal die Here vertrou vir die nabye toekoms om die boodskap oor die parlement te preek. Halleluja. Uitsluitlik is het God die parlement ook in gedagte en ons kan oor hom bedien. Halleluja. Halleluja. Terwyl die natuur vanmiddag beset word, sê ek vir Bishop, die natuur het 'n boodskap. En hou van aan kerk. As het die ware die was. As het die ware. En ek wil graag vanaand saam met u stap om die jong mense vanaand op te tel. Moenie dink ek sê u lê daaronder nie. Maar ons wil u vanaand sterk aanman. Want u is baie belangrik in die oog van die Here. Wat is die mens? So daaronder in die Noordkap, wanneer ek bedien oor die jong mense, daar word baie mense, manne van God, vir my kwaad. Wanneer ek hierdie ding noem, en baie beskou die jeug in 'n negatiewe lig. En die jeug voel soms soos 'n tekengroep. Hulle voel dit word net vir hulle geteken. Die ouens se boodskap se teleskoop flits en is gerig op die jong mense om hom af te haal. Halleluja. En daarom voel 'n jong man soms soos 'n teken in die evangelie. Selfs 'n jong dogter voel ook soms uitgestoot. Maar hulle is tog, of ons dit wil weet of nie, hulle is die leiers van môre. Hulle is die presidente van môre. Wat die verder, die land moet verder vat. Selfs ook die kerk van God verder vat. Halleluja. Halleluja. Daar sal op die troon van God sal daar nooit 'n man of 'n vrou ontbreek nie, solank daar jong mense is. Ek het vanmorgen met my bisop gepraat en ons harte skiet al twee vol trane. Ons praat so oor die struktuur van die kerk en een van ons evangeliste skiet homself af. Maar voordat hy dit doen, het God alreeds iemand in sy plek gestuur wat die leeuw te vervul. Halleluja. En ons het so ver gepraat dat die Here, as hy 'n mens is, dat hy 'n buitengewone mens. Prys die Here se naam. Kom ons gaan saam in die woord. Jong mense, ek wil vanaand aan u bedien. Ouers van daad, geliefdes, broers, susters, ek wil aan u vanaand 'n interessante ding. U mag dit dalk interessant vind of u mag dit ligtelik vind, maar by my is dit so van kardinale belang, want ek wil dit graag met my hele hart wil ek dit aan die jeug bekend maak sodat hulle kan voel dat hulle betrokke voel en ook betrokke raak in die dag van die Here. Soms is daar tye dat die jeug gevoude arms daar agter sit en sê, nee, dis nie ons. Ons kan nie daarin betrokke wees nie. Maar dis die fout van jou lewe wat jy maak om jou te onttrek van die funksies van God se woord. Is eintlik 'n selfmoord. Is eintlik 'n selfmoord. 'n Poging van selfmoord wat jy beplan as jy jouself sê, ek is nie so belangrik nie. Jy moer jou eintlik self. Prys die Here. Vanaand wil ek aan u bedien
wat God aan my bekend maak. Kom ons bly aan die woord van die Here. In die boek van Eerste Konings 40 vers 49. Net versie 49. Ons sal nie vir u lank ophou nie. Eerste Konings 40 versie 49. Josafat het Tarsus skepe gebou om in oever goud te gaan haal. Maar hulle het nie gegaan nie, want die skepe het in Isidon Gerber skipbreek gelei. Kom ons lees net die versie. In die nuwe vertaling sê hierdie versie: Josafat het skepe van Tarsus gekry waarmee hy goud wou gaan haal in Ofir. Dit het echter nie plaas gevind nie, omdat die skepe skipbreek gelei het. Twaalf! 16! 17! 18 jaar! Voor daar gebouw aan de jong mensen. Voor die gebouw opgerig word en dat hulle daar die vark al uithaal, dat die oorgelee word, dat die vark net uit, dan sal die skade nie so groot is nie. Maar as die vark gaan tot by die dak, hoe groot sal die skade wees as die hele gebouw moet afgebreek word? Nou het ons dit doen met die bouw van skepe. Nou een skip se tak is om uit te vaar na die oop en die oop see met sy opwinding, met sy storms, met ook sy rukwinde, met sy hoog golwe. Die skip
moet voldoende gebouw is, zodat hij weerstand kan bieden tegen de aanslag van die zee. Baie succesvolle skepe het as wrakke geëindig en weggesink in die hart van die zee. As ons vanaan die jong mense kyk, wat in die beginstadium is van die lewe, dan is dit ons verantwoordelikheid om hulle goed op te bou, sodat hulle die nodige materiaal kan gebruik om 'n pragtige jong man, 'n pragtige jong seun vir God op te rig, sodat hy hom kan stuur. Zodat hij hem kan stuur, zodat God die Vader hierdie jong seun onvoorwaardelijk kan gebruik in sy roeping. Daar is jong evangeliste vandag wat het baie moeilik vind, wat erkenning geniet as 'n evangelist. Die grootste gedeelte van sy roeping gaan net deur minagting en slikse vernederings. Daar is 'n berig in Groot-Stad wat loop. Jy kan nie meer ongetroude evangeliste veld toe stuur nie, terwyl ek weet hoekom hy. Hulle staan dan gereed om te gaan. Maar ek wil hê jy met my by die materiaal saam met my stap van hierdie Tarsus skip wat moet uitvaar. Sien nie waar staan ek vanaand in die hart van die Vrystaat. Is een teken van uitvaar, maar jy moet toegerus wees met die nodige en die voldoende materiaal. Nie tweedehands materiaal nie. Halleluja. Halleluja. Nie rejects nie, maar genuine materiaal. En ek wil die jeug van Bloemfontein maak by God die saak in watter bediening jy behoort. As God jou geroep het, dan stel God nie belang in 'n etiket. En ek wil hê jy moet vanaand stil sit en luister jy. Wat verwag God van my? Pastoor, stel dan nie in my belang. Daar by ons, bishop, ek en apostel gebande moes praat dikwels daar oor. Daar by ons is a forum wat die kerke inneem. Hulle maak net tjelp met die jeug. Hy moet sing, weet jy, al sing ook sleg Engels. Maar hy moet net sing. Prys die Heer. Baie kerke dobbel met die jeug, maar dis nie God se bedoeling nie. As God se kerk geld kortkom, sal God voorsiening maak. Maar ons kan nie die jeug dobbelpunte maak. God ken die behoefte van sy kerk en sy jeug moet vir die regte aksie, vir die voldoende eerbare aksie, moet hy gegebruik word. En erkende aksie waarvoor hy geroep is, moet hy sy regmatige plek in die bediening moet hy toetree met 'n volwaardige hart.
Maar baie leiers vind dit nie soos wat ons dit vanaand vind. Want aan het jeug is daar idealisme. Daar is producte binnen in die jeug. Dat gaan so ver dat God jong mense wil hê. Hoekom het God gestaan gepraat oor die varsheid? Een jong mens betekent vars ouderdom. Jeug betekent vars ouderdom. Vars lewe. Vars bestaan. Vars denken. Vars motive. Vars bedoelinge. Vars verpligtinge. Betekent jeug. Sisters, dit klink wel ondenkbaar, maar God het een dubbele salwing op die jonger gardes. Ek weet nie waar het met die gepreek nie, maar ek kry een exemplaar van sy boodskap. Iewers uit Daniel Skuil, bel iemand my en hy vraag vir my bestoor, ken jy aan jou vergelist, moet dit sê. Ek hoor sy stem. Dit klink soos een hongerleeuw wat roep aan die woestijn. Beruim die weg van die Here en maak sy paaie recht. En ek sê vir die pastoor, God het om iewers nou wil vanaf wil moet die sê moet nie dobbel met jou roeping nie, maar dan moet ek verflauw nie, maar dan moet ek nie afmaak nie. Moet nie die mense kyk nie, moet nie na skandale luister nie, maar bewandel jou roeping. Soos een man van God. Wanneer hierdie skepe gebouw is van Tarsus, is hulle verpligtend om spoedig moontlik die hawes verlaat om goud te gaan haal, maar hulle moet toegerus wees met die voldoende toerusting. Weet jy, ek het die kerk sy eerste veldtog toe by hierdie bediening kom wat God my gestuur het. Toes daar negatieve dinge van leiers wat hulle praat. En ek gaan verlede jaar, ek en Koolman begin een veldtog in Jacobsdal. En my vrou bel my, sê Poolman, die man onder die bloed is. Die strijd is hoog hier achter. Mense bid nie vir jou nie, maar hulle praat slecht. Sê my die tweede week, toe die tweede sondagse dienst begin die aan, nadat sy vir ons bid op die veldtog, kry sy een droom. Ek stap by een berg uit. Plek wil ek terugglui. Dit lyk dit soos iemand wat my help om teen die berg uit te gaan. En toe ek bo op die top van die berg kom, toe sien sy saam met my op die berg. En terwille ons so op die berg staan, sien ons die berg wat ek en sy opstaan, is hoger as die Tafelberg in die Kaap. En ons kyk die Tafelberg van die berg af,
boop die kop. Weet jy, jeeg, hoe slechter die mense van jou praat, hulle weet jy hulle help jou teen die berg uit nie. Hoe meer hulle die jeeg kritiseer, hoe kracht krijg jy, dat soos een toerusting wat jou opstoot. Want jy vaar uit, jy verlaat die hawe, en jy vaar uit, op die voetste see, die wereld, wat vol verleiding is, wat vol aantrekkelijkheid is, wat vol verbeelding is, wat vol uitdagings is, jy vaar uit, jy gaan uit, maar jy moet toegerust wees, jy moet gebouw word met die nodige materiaal, van gebed, van ijver, van uithouding, van langmoedigheid, van barmhartigheid, van liefde, van langmoedigheid, van zachtmoedigheid, moet jy gebouw word. Dis my onverskillig om voor die tyd die hawe te verlaat. Baie jong mense wil ook nie wacht dat hy klaar gebouw is nie en dan uitvaar nie. Hy word te haastig. Oh, oh, jyre, hy word te haastig. Dan vaar hy uit en net daarvoor, woe, dan kry jy skipbreek, dan kry jy skipbreek, dan kry jy skipbreek. Want hy is te haastig, hy wil nie wacht nie. Wat wil jy sê, jong mense, wacht? Jy sal, die opdrag sal jy kry, jy kan gaan. Weet jy? Want een skip, kom ek hier die geheim van een skip. Jammer skip, ek wil nie jylle geheim, ek maak moeder nou verklap. Een skip word nie gebouw om vast geanker te bly in die hawe nie. Ek word gebouw om uit te vaar. Soms ons ouders, ek het ook een selfsugtigheid in my gebouw en die Heere bestraf my ook vandaan. Weet jy, ek het in my huwelik het ek 3 seuns. Jy sal hulle nog ontmoet. En ek het net 1 dogter. Een prachtige meisiekind, sy is nou 27 jaar, sy werk in die Kaap. En terwyl ons op Jacobsdal is, hulle het Jacobsdal se gemeente daar verlede jaar Easter geontmoet. En ons het een jankin werk aan Jacobsdal by die spaar. En ons ouderlingssister, die leiersister op Jacobsdal, sy dochter, Sakile sê van my een morgen, Apostel, wil jy nie Veronica vir ons het een jankin gee nie? En ek sê vir Sakile, nee man, Ronnie moet maar trouw wanneer ek dood is. En naam is Veronica. Ek wil haar nie toelaat om te trouw nie, maar ek ontdek vanaan, dat is eindelijk selfsugtigheid. Want jou kinders kan nie vir altyd by jou hawe. By jou hawe. Jy kan nie vir altyd vastgemak is in jou ouwe reise hawe nie. Jy sal moet uitvaar. Om goud te gaan haal. Iewers in die wereld let daar dooie jong mense. Hulle is goud as verdonker. Hulle is silver as geroes. Jy moet uitgaan en hulle gaan soek.